Welcome back to Learn Afrikaans from Zero. You're doing really well. In the last lesson, you learned how to ask and answer "How are you?" in Afrikaans. In today's lesson, you'll learn something very powerful: how to introduce yourself. By the end of this lesson, you'll be able to say your name, say where you're from, and respond politely when meeting someone new. Before we start, let's quickly review what you already know. Repeat after me. Hallo. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Excellent. Remember, slow and clear pronunciation is perfect. Now let's build on that and introduce ourselves. To say "my name is" in Afrikaans, you say "My naam is." My naam is. My naam is. My naam is Pieter. My naam is. Now fill in the blank with your own name. My naam is. Great! This phrase works in every situation, casual or formal. Now let's say where you're from. In Afrikaans, you say "Ek is van." Ek is van. Let's practice with examples. Ek is van Suid-Afrika. Ek is van Suid-Afrika. Ek is van Kaapstad. Ek is van Kaapstad. Ek is van Johannesburg. Ek is van Johannesburg. Now try with your own place. Ek is van. Excellent. When meeting someone new, it's polite to say "Aangename kennis." This means "nice to meet you." Aangename kennis. Aangename kennis. Aangename kennis. Aangename kennis. Very good. Now, let's put everything together. I'll say a line and you repeat. Ready? Hallo. My naam is. Ek is van. Aangename kennis. Great. Now say it all together smoothly. Hallo. My naam is. Ek is van. Aangename kennis. Now, how do you ask someone what their name is? Wat is jou naam? Wat is jou naam? Wat is jou naam? To ask someone where they are from, you would say "Waar kom jy vandaan? Waar kom jy vandaan? Waar kom jy vandaan? Good job. Here is a useful culture tip. In Afrikaans, "aangename kennis" is polite and respectful, but not always required in very casual situations. With friends, neighbors, or people your age, you might just say, "Hallo, my naam is." But in formal situations, work environments, or when meeting older people, "aangename kennis" is a great choice. It shows respect and good manners. Let's listen to a short, casual conversation. Hallo, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Wat is jou naam? My naam is Anna. En jou naam? My naam is Linda. Aangename kennis, Linda. Waar kom jy vandaan? Now let's listen to the same conversation a bit slower. Hallo. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Wat is jou naam? My naam is Anna. En jou naam? My naam is Linda. Aangename kennis, Linda. Waar kom jy vandaan? Ek is van Pretoria. Now let's listen to it at normal speed. Hallo, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Wat is jou naam? My naam is Anna. En jou naam? My naam is Linda. Aangename kennis, Linda. Waar kom jy vandaan? Ek is van Pretoria. Very good. Now repeat after me. My naam is. Ek is van. Wat is jou naam? Aangename kennis. Let's try it again at normal speed. My naam is. Ek is van Pretoria. Wat is jou naam? Aangename kennis. Excellent. Now let's listen to a more formal version. Goeiemôre, meneer. Goeiemôre. Wat is jou naam? My naam is Pieter. Aangename kennis, Pieter. My naam is Johan. Aangename kennis, Johan. Waar kom jy vandaan? Ek is van Bloemfontein. Let's listen to it again, a little bit slower. Goeiemôre, meneer. Goeiemôre. Wat is jou naam? My naam is Pieter. Aangename kennis, Pieter. My naam is Johan. Aangename kennis, Johan. Waar kom jy vandaan? Ek is van Bloemfontein. Well done. Let's see if you can follow along at normal speed. Goeiemôre, meneer. Goeiemôre. Wat is jou naam? My naam is Pieter. Aangename kennis, Pieter. My naam is Johan. Aangename kennis, Johan. Waar kom jy vandaan? Ek is van Bloemfontein. Well done. Let's recap today's key phrases one last time. My naam is. My naam is. My naam is. Ek is van. Ek is van. Ek is van. Aangename kennis. Aangename kennis. Aangename kennis. Wat is jou naam? Wat is jou naam? Wat is jou naam? Waar kom jy vandaan? Waar kom jy vandaan? Waar kom jy vandaan? Congratulations, you can now introduce yourself in Afrikaans. This is real progress. In the next lesson, we'll learn yes, no, and polite words. The little words that make a big difference. Subscribe and save the playlist so you can practice anytime. Thank you for learning with me. Sien jou volgende keer. See you next time.